saam met my saamstem. Even when the world is spinning. Dat ons 'n wonderlike Here dien. En saam met die psalmdigter sê ons, Here, dankie vir u goedheid. Dankie vir die voorsiening. Dankie vir die rol wat u in ons lewens speel. Dankie dat u daar is in goeie tye, maar dat u ook daar is in moeilike tye. Tye waar ons voel ons staan bo op 'n berg. En in ander tye wonder ons, hoe gaan ons daar oorkom? Here, my gebed is vanmôre dat mense u sal beleef as 'n God wat lewe, as 'n Vader wat teenwoordig is. En dat ons ook vanmôre sal uit hierdie kerkgebou uitstap en sal sê, met my God loop ek 'n bendestorm. Met my God spring ek oor die hoogste muur. En of daardie muur siekte is, of finansies mag wees, of bekommernis, wat dit ook al mag wees, Here, dat mense sal besef wie u is. En Here, op hierdie oomblik, miskien is hier mense vanmôre wat dalk sê, ek staan voor daardie muur. Dalk van siekte, dalk van finansies, dalk uitdagings met verhoudings. Ons bid, Here, dat jy hulle sal seën. Ek wonder of jy dalk hier is, of jy net jou hand wil opsteek. Ek kan hom weer laat sak. Ek wil net saam met jou 'n gebed doen. Daar's 'n klomp hande. Here, u ken elke persoon en elkeen se uitdagings. Jy ken elkeen se muur. Maar dankie dat Dawid vir ons leer dat ons nie self voor daardie muur kan kom nie, maar dat ons saam met u oor daardie muur kan kom. En Here, op hierdie oomblik bid ons vir deurbrake, ons bid vir genesing, ons bid, Here, dat die mense se liggame sal aanraak, ons spreek lewe. Ons spreek lewe in verhoudings, waar daar stikkenheid en gebrokenheid is, waar mense mekaar dalk buiten verskeer. Ons bid vir u liefde, ons bid vir genesing ook in verhoudings. Ons bid ook vir mense wat dalk vir 'n muur staan, en dis finansies. Ons bid, Here, dat u goedheid en guns oor hulle sal wees. Ons bid, Here, dat u vir hulle deure sal oopmaak. Ons bid, Here, dat u 'n pad sal maak waar dit partykeer nie lyk of daar 'n pad kan wees nie. Dankie dat ons dit alles kan vra in u naam, want Here, u is 'n goeie God. U is 'n God wat teenwoordig is. En hoe bevoorreg is ons nie om u te kan ken en om te kan weet, u het ons so ongelooflik lief nie. Bid, Here, seën elke persoon in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie, u kan die sitplekke neem. Dankie ook aan ons musikante. Ekskuus vir daai ou hoesiekie. Ek soek 'n bietjie aandag. Kassie. As jy jou Bybels by jou het, kan jy oopmaak by Efesiërs hoofstuk 1 en ons gaan daar lees vanaf vers 18 tot 20. Ek wil vanmôre die vraag vra: ken jy God se krag? Beleef jy God se krag in jou lewe? Nou, dis nie die krag waarvoor jy bid as jy voor iemand staan en jy wil hom platvee nie. Dis nie daai tipe krag nie. Dis die krag wat jou laat aanhou. Dis die krag wat jou laat opstaan. Dis die krag wat weer vir jou, gelukkig is dit nie 'n emmer nie. Dankie. Dis die krag wat jou help. Dis die krag wat jou bystaan.
Dis daai krag in daai absolute moedelose oomblik waarin jy jouself beleef en jy voel, maar ek het nie krag hiervoor nie. Ek het nie krag vir hierdie situasie nie, ek het nie krag vir hierdie mens of persone nie. Ek weet nie hoe ek daardeur gaan kom nie. Of is die uitdaging waarvoor ons nou gebid het, waar jy voor 'n muur staan en jy weet nie hoe jy daar gaan oorkom nie, maar al wat jy weet is dat jy's kragteloos. Jy het nie lus daarvoor nie. Jy sien nie kans daarvoor nie. En ek dink jy kan met my assosieer as ek vir jou vra, het jy ook al so gevoel? Het jy al ook gevoel, maar ek is nie besig om te wen nie. Ek is besig om my die heeltyd in 'n muur in vas te hardloop. Die lewe kom wanneer daar tye is wanneer jy moedeloos voel, wanneer jy swak voel en wanneer jy sonder krag voel. En dan sê jy baie keer vir iemand, gewoonlik hulle hier naaste aan jou, ek het nie die krag om aan te gaan nie. Ek het nie krag hiervoor nie. Met ander woorde sê jy ook vir hom of haar, ek het nie lus hiervoor nie. Maar as ons kyk na die woord, dan sien ons dat daar staan iets merkswaardig. En ek wil graag dit vir jou eers lees. Paulus is aan die woord. Onthou, hy skryf vir die gemeente in Efese. Hy sê die volgende: ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Hoor mooi. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Asof Paulus vir hierdie gemeente wil sê, fokus. Paulus wil vir hulle sê, raak net so bietjie stil. Want ek hoor van julle moedeloosheid. Ek hoor dat julle kragteloos is. Ek hoor dat julle in omstandighede is wat julle nie weet hoe om dinge te hanteer nie. Maar hy wil iets vir hulle leer, en dit is dat God se krag nie net eers daar buite bestaan nie, maar dat daardie krag in elke gelowige persoon se lewe teenwoordig is. Amen. Dis nie 'n krag daar buite nie. Dis nie 'n krag wat net vir party ouens toegegee word of toegedien word nie. Dis 'n krag vir jou en vir my. Dis 'n krag vir elke liewe persoon as gelowige, en daai krag is binne in jou. En daarom kom Paulus en hy bid vir hierdie gemeente in Efese, nie dat die Here hulle meer krag sal gee nie, maar hy bid dat hulle sal besef die krag wat in hulle lewens is. Dat hulle daai krag in hulle lewens sal ervaar. En so ook vir my en jou vandag, dat ek en jy daai krag sal ken. Dat ek en jy daai krag sal ervaar en ook sal wandel of loop in God se krag. Want hy gee dit vir jou. Dis in jou, saam met jou. Dis deel van jou. En daarom skryf Paulus hierdie woorde uit 'n tronk. En tog is hy besig om te getuig van krag, hoop en heerlikheid. Kan jy by jouself dink, Paulus, jy is nie lekker nie. Hoe sit jy in die tronk en jy skryf oor krag en hoop en heerlikheid? En in Filippense skryf jy nog oor vreugde en blydskap, wat jou net laat besef dat daar's 'n ander waarheid wat pos gevat het in Paulus se lewe, en dit is die krag van die Here in sy lewe. Kom ons sit gou daai teks weer op. Kyk ons gou 'n bietjie so na daardie verse. Dat die oë van julle hart verlig sal word. Paulus bid dit. Hy bid dat die oë van julle hart verlig sal word. Nou die hart in die Bybelse tyd is die sentrum van jou hele lewe. Dis jou denke, jou emosies, jou wil. En Paulus bid en hy kom en hy vra vir die Here, Here help dat hulle hierdie gemeente
hulle geestelike oë sal oopmaak. Om te sien wat die natuurlike oog nie kan sien nie. Met ander woorde, Paulus bid en hy bid vir die gemeente en hy sê, ek bid dat julle anders na die Here sal kyk. Ek bid dat julle dit sal raak sien wat die gewone ou mis. Wat die gewone ou nie beleef nie. Dat julle daardie kennis sal hê, maar daardie is nie 'n intellektuele kennis wat jy kry nie. Daai is 'n openbaringskennis. Wanneer God homself aan jou openbaar. Dis 'n mooi voorbeeld van Job. Job wat sê, ek het so baie van die Here gehoor. Hy sê, maar, nou het ek die gesien. Ek het die beleef. Ek het die ervaar. Ek het die krag in my lewe ervaar. En dis wanneer God homself aan jou en my bekend maak. Kom ons kyk na die tweede gedeelte. Watter hoop sy roeping inhou? God se roeping bring altyd hoop. Ek wil dit weer sê. God se roeping bring altyd hoop. Nooit wanhoop nie. Jy sien, want wanneer jy besef wie jou geroep het, verander jou perspektief op die lewe. En dan, soos wat ons mekaar baie keer gesê het, dan is jou roeping nie net om te oorleef nie, maar om te leef. En in daardie lewe waarin jy leef, getuig jy van sy krag en sy genade in jou lewe. Met ander woorde, jy besef, soos wat ons nou gebid het, is 'n mooi voorbeeld van Dawid, wat sê, maar ek kan nie oor hierdie muur spring nie. Ek kan nie hierdie bende storm loop nie. Maar wat het gebeur? Sy godsperspektief het verander, en hy besef, ja, dis reg, ek kan dit nie doen nie, maar met God kan ek enigiets doen. En met my God loop ek daai bende plat. En met my God spring ek oor die hoogste muur. Want dit verander my perspektief, dit verander my siening oor die lewe, dit laat my anders kyk na uitdagings, dit laat my anders kyk na moeilikheid, dit laat my anders kyk na moeilike mense. Want ek weet daar's 'n krag in my teenwoordig wat my sal bystaan en my sal help. En dan kom hy by die gedeelte waar hy sê hoe ontsettend groot is sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Hoe ontsettend groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Nou die Griekse woordjie vir krag, dit het verlede keer ook gesê, is die woordjie dynamis. Dit beteken dinamiese, lewende energie. Dit is dieselfde woord waarvan die Engelse woordjie kom, dynamite. Maar hierdie krag is nie vernietigend nie. Hierdie krag is aktief. Hierdie krag is lewend. En hierdie krag is transformerend. Met ander woorde, dis 'n krag wat kan verander. Dis 'n krag wat jou verander. Dis 'n krag wat jou nie net kan los soos wat jy is nie, maar om 'n kind van die Here te wees beteken sy transformerende krag en liefde is in jou en my teenwoordig en dit verander jou. Dit verander jou hart, dit verander jou denke, dit verander jou liggaamshouding. Partykeer hoef jy nie eers na 'n ou te kyk nie. Hy hoef nie eens vir jou 'n woord te sê nie. Net sy hele liggaamstaal sê vir jou, bly weg. Jy het al beleef? Maar wanneer God se krag in jou lewe teenwoordig is, moet daar verandering wees. Jou verhouding met die Here verander, jou verhouding met jouself verander, jou verhouding met jou mense verandering. En as daai transformerende krag nie in die lewe sigbaar is nie, dan is daar 'n probleem. Die volgende versie sê, dieselfde krag wat hy gebruik het, toe hy Christus uit die dood uit opgewek het. Dit is sekerlik die grootste bewys van God se krag, is in die opstanding van Jesus Christus. Dat geen menslike mag,
Geen duiwelse mag kon Christus in die graf hou nie. En daardie krag, daardie opstandingskrag, is ook in elke kind van God. Elke kind van God. Wat probeer ek vir jou sê? Wat beteken dit om God se krag te ken? Hoekom is dit belangrik om God se krag in jou lewe te kan ervaar en te ken? Om God se krag te ken, is om te erken dat ek swak is. Om God se krag te erken in jou lewe, sê jy eintlik, ek is swak. Ek kan nie. Ek kan nie sonder u krag in my lewe nie. Paulus sê dit vir ons mooi in 2 Korintiërs 12:9, hy sê, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy? Sê bietjie harder. Akoestiek is sleg, sê harder. Swak is. Ek het die eerste keer gehoor, ek wil net sê, ek is nie nog nie so oud soos om nie, okay. Ek wil hom weer vir jou lees. Aubrey, luister mooi, want jou gedagtes hardloop nou. My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Met ander woorde, God se krag word volbring in ons swakheid. Wanneer ek begin ophou staat maak op my eie vermoë en begin te werk deur sy krag. God wil sy krag deur jou laat werk. Hy wil jou gebruik. Die tweede een is om God se krag te ken, is om deur die Gees versterk te word. Dat ons as gelowige mense moet soos gelowige mense optree. En ek dink Paulus raak in dieselfde boek in Efesiërs raak hy eintlik bietjie dik vir hierdie gemeente ook. Amper asof hy sê, maar hoeveel keer moet ek dan nog met julle praat? Hoeveel keer moet ek vir julle sê, die groot werk wat Christus vir julle aan die kruis kom doen het? Wat hy gekom het en julle kom vryspreek het en kom loskoop het. Is dit nou die tyd om te begin lewe soos mense van die lig? Is dit nou tyd om die riglyne van die nuwe lewe te leef? To practice what you preach. Om daarop te staan waar ons glo. In ander woorde kom die Here en hy probeer ook sy gemeente deur Paulus te laat verstaan, maar hoe wonderlik is dit nie om my krag te kan beleef nie, want dit maak jou anders. Dit laat jou anders optree. Dit laat jou anders dink. God se krag, Efesiërs sê, hy sê, mag julle na die rykdom van sy heerlikheid met krag versterk deur sy Gees in julle binneste. God se krag is in jou, is binne jou. Werk nie net om jou nie. Dit werk binne in jou. En daardie krag is die persoon van die Heilige Gees wat in ons lewens teenwoordig is. Daarom wanneer ek en jy ons harte vir die Here gee, en die doop is getuienis van bekering, sy aflegging van 'n ou lewe en die opstanding van 'n nuwe lewe. En wanneer ons daardie pad stap en ons gee ons harte vir die Here, dan kom woon sy Gees binne in ons. En dis dalk hoekom Paulus bid, mag ons die volheid van God beleef. Mag jy God se volheid, dat dit ons sal oorloop in jou lewe sal beleef om te besef wie hy is. En Jesus sê in Johannes 14, ek stuur vir julle daai trooster. Ek stuur vir julle een wat saam met julle sal wees. Hy wat gaan bemoedig, hy wat gaan vertroos, hy wat jou gaan bemagtig, hy wat jou gaan help, hy wat die
een is wat vir jou gaan sê, jy kan aanhou. Jy kan voortgaan. Hoekom? Want ek is met jou. My krag is saam met jou. Om God se krag te ken, is ook om te wandel in gehoorsaamheid. Filippense 2:13 sê, want dit is God wat in julle werk om te wil en te doen volgens sy goeie plan. God se krag vloei wanneer daar gehoorsaamheid is. Waar daar gehoorsaamheid is, werk God se krag deur jou ook om ander aan te raak. Soos kyk in die lewe van Moses, het hy gevoel hy is nie goed genoeg nie. Here het gesê, ek sal die woorde in jou mond sit. God se krag werk deur gewone mense met buitengewone roepings en buitengewone omstandighede. As jy sommer dink aan Dawid en Goliat, hierdie reus wat voor Dawid staan, nie wapenrusting aan nie, hy besef, hy het nie die krag wat hierdie reus het nie, maar wat? Maar in die naam van die Here oorwin hy hom. Petrus, vreesagtige, eintlik 'n visserman wat die bal maar misgeslaan het. En die Here gebruik hom kragtig in Pinkstertyd. Hy verander hom van mense wat swakheid het tot 'n getuienis. My begeerte is dat jy God se krag sal ken in jou lewe. Miskien net daar waar jy sit. Net vir 'n paar oomblikke. Wil ek vir jou die vraag vra. Ken jy God se krag? Beleef jy God se krag? Of sien jy maar net sy krag om jou werk? God wil hê dat jy sy krag moet beleef. Hy wil hê dat jy moet beleef dat al kan jy nie, kan jy, want hy is met jou. En daardie krag is nie net selektief gegee nie, maar dit is vir almal gegee. En dit begin die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het. Wat maak 'n mens as jy die Here nie ken nie? Wat maak jy as hy nie deel van jou lewe is nie? Waar kry jy jou krag vandaan? Kom ons sluit ons oë. Miskien sit jy vanmôre hier en sê, Here, ek het nog nooit die krag ervaar nie, want ek het nog nooit 'n besluit vir U gemaak nie. En miskien net daar waar jy sit in jou gedagtes, miskien net vir die Here te sê, Here, dankie vir U liefde en U teenwoordigheid. Dankie dat U vir my sondes gesterf het. En dat U my vrygemaak het. Miskien het jy ook kragteloos geword omdat jy vergeet het dat jy God se krag in jou lewe het. En miskien kan jy vanmôre sê, Here, dankie vir wat U kom doen het en ek gee my lewe opnuut weer vir U. Sodat U wil in my lewe kan geskied. Ja, maar Vader, dankie vir wie U is. Dankie dat U die eerste tree geneem het. En in 'n stikkende wêreld, Here, sê U, ek is vir jou daar.
En Here, ons antwoord deur te sê, ons het U so nodig. En dankie dat ons op U kan staatmaak vir wie U is, kan staatmaak op U krag, kan staatmaak dat U ons sal begelei en sal help en sal vertroos, soos wat die lewe ons lei. Maar dat ons altyd sal weet, ons is in U hand, en niks en niemand sal ons ooit uit U hand uitruk nie. Ons eer U vir wie U is, in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen.